Goeiemôre julle in en ommers. Ons kuier heerlik in Vredenburg vanoggend. Dit is bietjie koelerig, Barbara. Ja. Ek gesels 'n bietjie by Barbara vanoggend en Barbara is van Image Exact Studio. Image Exact Studio. Nou ja, julle, Barbara het ek 'n advertensie van gesien waar sy die mooiste skoene geadverteer het en ek het gesoek en ek stap hier verby en ek sê, hier's Image Exact Studio. Laat ek hier ingaan en ek kry hierdie vrou met hande vol kliënte besig, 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 besig en nou het sy gou 5 minute om met julle en met my te gesels. Barbara, baie baie dankie vir die tyd wat jy afstaan om bietjie met ons kykers te gesels oor jou besigheid hier in Vredenburg. Wat doen Barbara? Ek is 'n haarkapster. Ek is nou al seker, ek dink my seun is nou so 28 en dit is so lank ek besig is om hare te doen. So ek doen hare, alles te doen met hare. Hare. Maar dit is nie al nie. Nee. Jy doen naels? Nee, ek persoonlik doen nie naels nie. Ons doen naels hier, maar ek is nie gekwalifiseerd om naels te doen nie. So ek is gekwalifiseerd om hare te doen. Alles met hare en dan het ons soos byvoorbeeld ons doen waxing en maar dis iemand anders wat dit doen. Maar die salon bied dit Die salon bied dit aan, ja. Jy is die eienaar van hierdie salon. Ek is, ja. Hoe lank is jy nou hier op hierdie perseel? Seker so amper 3 jaar. Ja, so 3 jaar. Julle, toe ons nou hier aankom vanoggend en ons kom hier met ons sakke en goeders aan, toe is hierdie salon vol hier voor. En almal gesels want hulle is mos familie. Almal drink koffie en die een drink koeldrank en die een wil dit hê en ons praat oor ons kinders en ons kleinkinders en wat ons wil doen en natuurlik oor Kersfees. Barbara, wat gaan julle doen Kersfees? Tot wanneer is julle oop? Ons is oop tot en met die 24ste, dis ook Kersfees. Jene. Kersfees, ja. So ons werk ons is al geboek van 6 uur tot en met, ons werk so 12 uur skof, ook Kersdag. Liewe aarde. Ja, tot so 6 uur, 7 uur die aand. Ja, en ons is nogal redelik volgeboek, daar is nog plekkies, ja. Maar, en dan maak ons toe, dan is ons weer die volgende Dinsdag terug. So julle vat nie eintlik 'n rustyd nie, Nee, want die daar is kliënte is belangrik. Ja, daar is nie regtig 'n rustyd nie. Barbara, maar ek sien dat jy ook produkte verkoop hier. Ja, ons doen. Ons verkoop Table Charm produkte, alles met Table Charm en dan soos die skoene en so aan, ja. Skoene, ek op julle wys. Ja, en ja, en ons koop ons nou haarprodukte, so enigiets te doen met die hare en so aan vir elke need, se kliënt, whatever die kliënt nodig het, so dan skryf ons nou voor 'n haarproduk vir die kliënt. Fantasties. So jy kyk en jy kyk presies. Ek het nou net nog gesien toe ons hier was met Marley, toe kyk jy eers na die hare en doen 'n opsomming en dan skryf jy voor, hoor jy, of 'n aanbeveling. Dit is wat ek eerder sou aanbeveel vir hierdie hare. Absoluut, absoluut. Ja, is belangrik vir my dat ons kan baie goed doen met die hare, soos as ons highlights doen en al die klomp goed, maar die kondisie van die hare is belangrik. So ons moet nie die haarskag push dat hy nou afbreek en so aan nie. So vir my is gesondheid, sowel as jy kan funky lyk en jy kan stunning lyk, maar jy moet gesonde hare. Gesonde hare doen dit vir mense. En kyk, hierdie is nie 'n haarkapster nie, dis 'n haardokter en 'n konsultant. Sy vertel vir jou wat het jy nodig. Barbara, maar ek sien jy se masseerbed ook. Doen Ja, julle masserings ook? ons doen masserings ook, ja. Maar dis ook iemand anders wat dit of gekwalifiseerde. Vir my is dit belangrik dat die mens gekwalifiseerd is, kennis het op die veld waar die persoon werk. Soos ek het nou al amper sê 30 jaar kennis in die haarbedryf. So ek dink na 30 jaar moet 'n mens dan weet waarvan jy praat. Ja, nee, verseker. Barbara, ons mense het nie nodig om na ander dorpe toe te gaan nie. Ander dorpe kan eintlik hiernatoe kom. Absoluut, absoluut, absoluut. Ja, en hier kry hulle beste diens en ek hoor jy bederf tot jou kliënte met koffie en tee. Ons doen, ja. Vir ons is ons kliënte familie. So ons raak later soos 'n familie. En so ons deel in mekaar se lief en in mekaar se leed. Ja. So vir ons is dit belangrik dat nie net die hare goed lyk nie, maar dat die liggaam gesond voel en ja, so ons is nie hier, ons is nie 'n salon wat van ander praat en klets en wat en wanneer vir ons is dit belangrik dat vir my is dit belangrik dat wanneer 'n kliënt in my stoel sit, dan is daai tyd wat ek aan haar spandeer alles van my. Ek gee alles van my. So ek het nie tyd om van ander te praat terwyl ek met haar besig is nie. Ek wil weet van haar en wie sy is en sodat ek vir haar die beste diens kan gee. So jy's nie net 'n haarkapper nie, jy is ook nie net 'n konsultant wat mense sal wys wat jy dink hulle hare nodig het nie, maar jy's 'n vriendin en jy's 'n terapeut. En jy's sommer iets van alles. Iets van alles, ja. Barbara, wat is jou kontakbesonderhede hier by die salon? 071 067 1860. Nou daar het julle dit. Wat is jou fisiese adres? Ons is 6 Voortrekkerweg, Vredenburg, aan die hospitaal se pad, reg oorkant Kriewelvoetjies. Julle sien, die vrou weet waar sy is en sy weet definitief waar sy doen, want die stoele hier voor is klaar vol. So as jy 'n afspraak wil hê by Barbara of een van haar dames, hoeveel is julle op die Ons is op die personeel? stadium net 2 stiliste, Angelique en ek, en dan het ons 'n ontvangsdame. En dan so ons werk, maar ons is 'n klein groep, maar ons is dinamiet en is in ja. Ja, daarvan hou ek nou om te hoor, hoor. Ja. Daar het julle dit. As julle 'n afspraak wil hê by Barbara en soos sy gesê het, die boeke word vinnig vol. Skakel haar, ons gaan ook vir julle haar telefoonnommer gee. Ons gaan ook die adres vir julle gee. Ons gaan alle kontakbesonderhede gee. Boek nou. Kersfees is minder as 'n maand en daarna is nuwe jaar. Jy wil nie 2026 ingaan en nie goed lyk, goed voel en goed wees vir ander. Baie dankie Barbara, dit was lekker om by jou en jou mense te kuier. Ons het nou ook 'n nuwe familie in Vredenburg, so ja, mooi loop. Dankie Barbara. Baie, baie dankie.